Vaders, vaders, vaders.
and her boy. In Solomon, he fired a fine boas, Ferraha. Nog 'n vraag wat ek so ingebring word. En Boas, die vader van Obed, by Rut. En Obed, die vader van Isai. En Isai, die vader van koning Dawid. En koning Dawid, die vader van Salomo, by die vrou van Uria. En daar ek het laas, of twee keer laas, met julle gepraat by Batseba, die vrou van Salomo, wat hy gekry het toe hy Uria wat dood maak, net om haar te hê. Ag Dawid, skies tog, sorry. En Salomo, die vader van Rehabam, en Rehabiam, die vader van Abia, en Abia, die vader van Asa, en Asa, die vader van Josafat, en Josafat, die vader van Joram, en Joram, die vader van Josia. En as jy kan onthou, Josia was die persoon wat ook, wat ons gaan nie eers aan, en Josia die vader van Jotam, en Jotam die vader van Ahas, en Ahas die vader van Hizkia. En ek kan vir u nou al hierdie die vader, maar hy het die naam van twee vroue okay? En dan eindig dit, en Jakob, luister nou mooi, die vader van Josef, die man van Maria, uit wie gebore is, Jesus wat Christus genoem word. Al die geslagte dan van Abraham tot Dawid is 14 geslagte, en van Dawid tot die Babyloniese koningskap 14 geslagte, en van die Babyloniese ballingskap tot Christus 14 geslagte. So hier is drie vrouwe per die vier, want dit was ook per die nie genoem. Maar ek gaan nie met die stilstaan met dit nie, ek ken haar story, en ons gebruik het baie vrouwens, en waar u gaan sal uitgaan, en waar u vertoef sal uitgetoef, maar dit was een vrou, en haar skoonma, dit het niks te doen wat met die vrou na man nie. So dit is een baie rare verskynsel as een vrou, kies om saam met haar skoonma te doen, so dat sy sterwe. Ons het nogal vir tyd met een probleem met die skoonma's, nie. Maar gelukkig doen sy die beste deel in manne gekry. Maar ek wil teruggaan tot by die amper begin. En ek wil u vat na die eerste surrogaatmoeder. Daar was al reeds vroeg in die Bybel die surrogaatmama. En wie wil haar naam raak gehad? Ja, is dat? Dit was Hagar. En ek maak verskoning. Maar die neus kies nie wanneer mag hy loop nie. En hy loop al die hele week, so miskien kom hy die dag aan waar hy moet wees. So, wat baie belangrik is, is dat wanneer een man een vrou soek, vooral soos Johan Drein nou, hy is nou baie particular. Voorheen was daar, maar nou is het erg. Hy soek nou een vrou met achtergrond. Right? Sy met grond achteraan. Sy moet een plaas hier en haar pa moet een John Deere trek hier. Dit is baie belangrijk. Een vrou met achtergrond. En moet toch nou nie weer iemand verkeerd aan hom voorstel. En moet nie vir die verkeerde een langs om sê, jy is mooi nie. Jy moet so my van die begin af sy watse kies aan met hom. Want dit is eindelijk wel van die adult praat. Hulle praat van hoe roep hulle jou. Die ou mens het gesê, hoe roep hulle jou? Wie is jou pa? Wie is jou ma? Wat het toer? Wat het gevenste? En dan as het nou voor my dadelike naam ervan is. Ek weet nie, wat was het met die potgieters nie? En die stein, en die pretoriese, daai hulle sterk. Ek weet nie, hoekom hulle sterk, ek weet nie, maar, ja, hulle, en die van Halsten en Breyers,
hulle het die hele verhaal van as die koel klap, klap hulle om terug, as die dag breek, maak hulle om jou, as die storm stap, tel hulle op, en ek is in nooit van haalstel en vryheid het sê. So ek sê maar net, dit is die achtergrond, wat is jou stoel? Nou kan jy dit sien, jy sien tafel, en die stoel, en as jy hom so uittrek, gaan sit aan die tafel, en die tafel, en die skyter, so en die sê, so wat is jou stoel? Is die vrou kompressie se thema, ne? Wauw, waar kom jy vandaan? Wie is jou pa? Hoe roep hulle? Nou, haga, was deel van die gevolg van Sarah. En Sarah is bekend, vir al die Sarah nie te word sy koningin, prinses. Sy kry adelstand, maar Hagar was net een van haar diensknegte. En toe die tyd nou aanstap, en moet hy sê, liefie bekomme raak die broer, wie is daar het vrou op die tyd wat aanstap nie, selfs na 40 kan vrouwe nog kinders kry. So, dat is goeie hoop vir jou met jy. Maar, dit is so belangrijk dat die ou hierdie presens doen van God wat na Abraham toe kom en vir hom sê, hy vroeg hom uit, hy sê, kyk na die stijl en na die stijl van die stijl. Kan jy dit daar? So is al jou nageslag ontelbaar. En toe Sarah meneer, ek weet nie of sy die sterk in jou gehad het, of wat het gebeur, maar sy het op myself moet opgegeef. En sy het net besef, Abraham, die belofte, sy sy met die plan maak. Nou, ek wil vir elke vrou in die tijd sê, stop. Moet nie altyd die plan maak vir die wereld wees. Ja, ons kan dit wel goed doen, maar ons plannen het repercussies. En haar plan is toe, sy vind die mooiste een, of dat die hele steen, hoe sal ons weet, van al haar diensterte, ek diens maak, ek vind sy tyk in die week is in gevraag. En wat sy wil die kop het sê, en sy sê vir haar, jy moet sy die geef vir my. Jy moet my man te stuil ontvang, en dan is jy die surrogaat mama vir my. En toe Hagar swanger raak, toe sy kwaad. Nie Hagar nie, Sarah. Toe sy baie kwaad. En ek dink die kwaadste was vir God. Want hoe kan God hierdie diens maak, begenadig en haar laat swanger raak? Maar sy wat die meesteres is, sy is nie swanger. So, sy is kwaad, en sy sê vir Abraham, jaag hierdie vrou weg. En Abraham, luister na sy vrou. En hy jaag die vrou weg. En hier is een diensknegt, een maid, een ousie, en sy word in die woestyn ingejaag. En in die woestyn, bevind sy op een plek wat niemand jou kan vind in nie. Sy is buiten eigenlijk slanger. Sy het iemand wat vir haar woedend kwaad is. Sy het die saad ontvang van een man wat saamstaan met hierdie vrou en haar wegjaag. En sy het niemand anders nie. En in die woestyn ontmoet sy die lewende God. En vir die eerste keer in die annale van tyd gee een vrou vir God in haar. En sy noem hom Beer Lahai Robi,
tuin van die lewende een wat my sien. Dis die eerste keer wat 'n vrou 'n naam aan God gee. En na haar terugkeer begin almal hierdie fontein met die naam. Wat gebeur? God sê vir haar, gaan terug. God sê nie vir haar, ag sorry. God sê vir haar, gaan terug na Abraham en Sara. Maar hy vat haar, soos wat hy vir Abraham gevat het, want hy sê vir haar, hy sê, a son who is your own flesh and blood will be your heir. Look up at the sky, and it's in Genesis 15, verse 4 to 5. Look up in the sky and count the stars. So shall your offspring be. And I say, he will be freer than free. He will be untamable. He will be like a. And this thing I couldn't see me this no call. I say, a wild donkey of a man, an ass, his hand will be against everyone, and everyone's hand will be against him, and he will live in hostility towards all his brothers. I see, I shall vryer as vryer, en as ons vandag nog na die afstammelinge van Ismael kyk, dan is dit hulle. Hulle het hulle self vir lewe op die vette geplaas. En sy gaan terug, en vir 14 jaar is daar vrede. Totdat die seun wat buite egtelik 'n egtelike een is, en die biologiese kind in geveg kom. En Ismael begin Isak sterf. En weer is Sara die instigator en sy sê, jaag hierdie vrou weg, sy met haar kind, want hy mag nie erf saam met ons kind. En weet jy, ek wil vir jy sê, ek in vrede ons het pad met God saam met ons. En ek wil weer vir jy sê, daar is een erfdeel, ook vir die seun van die surrogaat woman, wat gelykstaande is aan die erfdeel van die eie seun. Maar dit maak nie sin op daai oomblik nie, want sy word weer eens weggejaag. En die keer met haar kind. En sy is weer in die woestyn. En die keer is sy, onthou sy in God weer ken. En sy noem God, the one who sees. En nou moet sy, the one who sees kan konfronteer, want nou sien hy nie wat hulle aan haar doen nie. Waar is hy? En ons is so, ons sê, waar is God? Wanneer hy kom die meeste nodig? Waar is hy wanneer uitskreeu na hom? Waar is God wanneer al hierdie onregverdigheid plaasvind? En weer keer praat God, maar die keer stuur hy selfs 'n vrees boodskap na haar toe. Hy stuur 'n engel. En die engel kom na haar toe en sê, slaan jou oog op. Die tweede keer in die woestyn. En toe sê haar oog ook opslaan, toe sien sy die fontein. The one. En sy kom op 'n plek waar sy nooit weer 'n slaaf is nie. By die toon. En sy ontvang, nie net vir haar nie, maar vir haar en haar kind, God se kind. Sy word 'n erf van hom. En tot vandag toe is die Islamiete onthou. En hulle hou aan vermeerder, want dis ook 'n God gegee
wanneer ons mensgemaakte vlamme het, dat ons sê, hoe gaan die vrouwe hier? Dit was die mensgemaakte vlamme. En ek wil vir jy sê, as daar iemand is wat ooit beplan het, of iemand is sê, hoe gaan die kindje te gee, is nie Godse idee. Punt. Elke vrou het by God die vermoë gekry. Tot vrou. Goed, dan daarna lees ons in Josia van een ander vrou en haar naam is Dagas. En ek weet nie, ek wil jy moet gauw jy oor te maak en dan denk jy gauw aan al die vrouwe wat ek ken. Is daar een Dagas hier? Tia, wie sal nou een vrouwe of een dochterkie Dagas voor jou? Want hoe ken ons Dagas? En wat een mooie dochter te kry in die mooie naam van die Lea. Ragab was een hoed. En Ragab het in die stad gewoon, maar in Jericho. Maar baie interessant, Ragab se huis was in die stadsmuur gebouw. Sy het een B&B gehad, een bed and breakfast. En allemaal het eindig gesê, sy het een bed and breakfast. Want sy was bekend as loer. En toe verspieders in die stad ingaan, toe kyk hulle waar hulle oornag kan vind. En hier kom hulle by die B&B. En hier is Ragab, en sy is baie vriendelik. En hulle lyk een bietjie anders as die verkoopsman en alles, en sy is nie op sy plek. En sy vat die verspieders in. En om my, kyk, toe dit die stadse manne was, het dit die stad gemaakt, as hulle B&B toe gaan. Maar toe dit die verspieders is, en hulle dit wel, om B&B toe te gaan, toestaan met hulle. Want toe gaan vertel hulle vir die koning, daar is verspieders, by Raga. En om my te, laat roep die koning vir Raga. En hy vrou van nou, waar is die manne wat by jou B&B? En sy sê, sjoe, hulle is ook baie sterk. En as hulle gauw maak, kry hulle dalk nog by die stadse poort. Maar hulle is dan moet gauw maak. En dis die vertaling van ons mensie, anders moet ek vir hulle baie goed lees. En onmiddellik stuur die koning een peloton. En sy sê, hulle gaan dalk al verby die stadsmuur wees, so maak net gauw. En sy loop terug, laat die een doen toe. En daar staat sy, en sy sê vir die manne, julle sal moet gaan. Sy sê, julle moet nou net een bietjie wag. Julle moet 3 dae, want dis hoe ver hulle sal gaan om julle te gaan. 3 dagen. Hoe lang is Jesus in die graf? 3 dagen. Sê, kom ek steek hulle weg. En sy steek hulle weg onder vlas. Nou, vlas was een type plant wat gegroei het, vlas, wat sal gegroei. Maar sy het ook met die vlas lin vervaardig. En sy laat hulle onder die vlas wegkry. En toe sy hoor dat die koning sy peloton op haar terug is, toe laat sak sy een rooi tang, al moes eindelijk bande wat sy gevind het, wat van die vlas is, wat baie sterk was, en sy het rooi gekleed, al laat sak sy uit haar palm venster, of uit die venster, en sy laat die manne, toe die manne van die koning kom by die poort, dat sy die manne ingaan. En sy stop hulle en sy sê vir hulle beloof my nie teen iets. Nou, dis verspier, sy ken hulle van geen pad af nie. Sy vraag beloof my nie teen iets. En hulle sê, ja, wat is dit? En sy sê, wanneer jy die stad inneem, hulle het eers al gesê, hulle gaan die stad inneem.
my hele familie. Ek wil ons net 'n bietjie verder gaan. Het jy baie keer is ons so ewig gesê. Me, I am myself. As jy sê, spaar my en my hele familie. En waar kom haar woord vandaan? Wat leer die woord ons? Hou? Wat is hou? Hou is a evidence of things not seen. Nou, sy het nog nooit eers die God van Israel gesien. Sy sien hom nie in hierdie mans nie. Sy steek hulle weg op die dak. Hulle is besig saam met Dawid en plan van muite te werk. Maar sy het gehoor van hoe die rooi see oopgegaan het. Sy het gehoor van hierdie vreemde gedaante wat in die nag soos 'n vuurkolom lê. Hoe kan dit volg? Sy het gehoor hulle kan in die dag elke dag trek want daar's 'n wolk voor hom. Sy het soveel gehoor. Het u al genoeg gehoor van die God van Israel? Waarom sukkel ons nog met wonders en tekens? Hoekom moet ons nog elke dag die lewende God bevraagteken en sê gee vir my? Hoekom aanvaar ons nie dat hope is the evidence of things not seen? Wat is dit wat jy vandag in jou lewe lewe? Dan het ons die mooiste ding gelees oor imagination. Dit wat jy kan dink, kan jy hê. Dit wat jy kan sien, kan jy hê. Niemand anders het jou imagination nie. Daai vrou laat sak het tou en sy sê, dink aan my. En wat sê die verspieders vir haar? Hulle sê sy reg. Maar jy moet hierdie rooi tou wat ons nou teen afklim, moet jy deur jou venster laat sak. As ons die rooi tou sien, dan sal ons jou skaap. Haar huis is in die muur ingebou. As ons die rooi tou sien, sê, hoe belaglik. As hulle die rooi tou sien, sal die mense mos ook die rooi tou sien. Dit is al prentjie wat sy kry. As ons die rooi tou sien, sal ons jou verseker spaar. Want hulle het ook die man wat die volk lei, die God wat die volk lei, en toe die inname van Jericho plaasvind, en die Israeliete vir 7 dae om die stad loop, hang daar 'n rooi tou, wat weet van die slagvolk betaal, wat vir hulle herinner, elke dag as hulle omloop, aan die bloed wat bokant hulle deurposte moes wees, en 'n boodskap word vasgelê in Israel opnuut. Daar's 'n lyn, daar's 'n bloedlyn. En Rahab die prostituut en haar familie word gered. En sy dien God met oorgawe. Dan in Matteus 1 vers 5 en ek gaan dit weer vir u lees. En Salomo die vader van Boas by Rahab en Boas die vader van Obed en Ruth en Obed die vader van Isaï en die vader van vers 2. Die Abraham was die vader van Isaï en Isaï die vader van Jakob en Jakob die vader van Juda en sy broers. Nou, terwyl Vreed op hierdie kosbare sabbatical van hom is, ek is baie keer jaloers, want kom ek nou by die huis dan, lê hy nou 'n bietjie in die doodos en hy het die Bybel op sy bors en dan begin hy vir my vra, "Mamie, het jy dit geweet?" En dit is so opgewonde en hy gaan met julle daar goed deel, maar die Josef verkoop is, was Juda daar. Die Josef homself openbaar
Daar was Judata. Nou, Juda is die pertinente een in my volgende verhaal. Juda en ek moet hulle vir die lees, want u ken hulle nie regtig nie. Eers wil ek sê, as ons dink aan die verhaal van Josef, dan word ons onmiddellik geïnteraak met, as ons kyk na die geslagregister, en Josef, ag, in die verhaal van Josef, hoe dit gaan oor Juda, en hoe Juda by Tamar uitgekom. Juda het 3 seuns gehad, en hulle name was die eerste een was Er, en dan die tweede een was Onan. En die derde een, was Sera. Goed, nou eers het Er, ons lees dat Juda het vir sy seun Er, een vrou gesien. En hy het Tamar gesien. En dis goed vir papas, om maar een bietjie in te neem, en vir hulle seuns, moet nie dat ons mamas een vrou gaan soek nie, en die papas, want hulle kyk baie. So papa kry vir Tamar, en omdat God vir erken, en God weet met wat die pad hy besig is, om die lineage van Christ te bewaar, sterf ek, God laat hom God struck him with death. En na gee Juda Onan vir Tamar, want die Levitiese orde was, dat as een seun doodgaan, en hy het nie vir sy vrou een kind gegee nie, een man doodgaan, en hy het nie vir sy vrou een kind gegee nie, dan moet sy broer vir haar kind. So toe kom Onan, en dis die vreemde stukkie verhaal, maar Onan gee voor om vir Tamar man te wees. Maar wanneer hy met haar gemeenskap het, dan stort hy sy spel op die grond. En dit maak God woedend, en God slaan hom oop toe. En ewe skielik is Juda baie bekommerd, want hy net een kind hoor, Sera. En hy kan nie dink dat hy nog een kind aan die dood moet afstaan. Want hy ook die verhaal van Riddi Moabitiese, en hoe haar steeds in die vreemde dood is. En hoe Naomi'se seuns dood is, en hoe Orpa weer terugdraai, Orpa veral, want sy sê, al kan Naomi nog een seun kry, sal hy te veel jare vat, voordat hy oud genoeg is om met hom te trou. En hier staan Juda, en hy besef, Onan kan sterf. Wat dan? En hy sê, as Onan oud genoeg is, sal ek hom jou gee. En hy stuur haar terug na haar baan. En daar sê hy haar baan.
en sy het niks nie. Sy se vrede is. En sy kom kort sien en hoor hoe Sela groot word. Maar hulle bring hom nie. Judah bring hom nie na. En sy maak 'n plan. A very deceitful move. Sy trek haar aan soos 'n prostituut. En sy gaan sit langs die pad. Die pad wat sy weet Judah neem. En Judah kom by haar. En hy herken haar, want sy het 'n vuil, die vuil van die Here weer. En hy wil met haar gemeenskap en sy sê nee, gee vir my iets. Gee vir my 'n pand. Want hy het nie gekom met geld nie. Dit was nooit 'n prostituut langs sy pad nie. Ewe skien dat is hier 'n prostituut. En sy sê gee vir my jou pand. En gee vir my jou ding. En gee vir my jou stad. En wanneer jy dan vir my die betaling stuur, sal ek dit met jou diensknegt terugstuur. En toe kom Judah op die punt waar hy toe nou 'n vet gemaakte lam na haar toe stuur en hy wil sy goed terug hê. En hulle sê vir my, daar is geen prostituut langs die pad. Hulle kry nie so iemand nie. En dan hoor hy, terwyl Tamar by haar papie is, sy het saamgekom. En hy sê prima, sy moet oorgegooi word. Sy moet gestenig word, want Sela is eintlik die een wat haar moet stenig. Dan kon sy erken. En hulle kom met die boodskap na Juda toe, sy swanger. En Juda roep uit, sy is rein. She is more acceptable to God than I can ever be. En onmiddellik kom Judah in konfrontasie met wat hy gedoen het. En sy gee hom 'n tweede seun. En dis die tweede seuns wat genoem word in Peres en Maria, die seun en Jesus die seun van Maria van Josef. En ons dink aan hierdie pragtige jong maagd wat sê my hart maak die Here groot. Ja. En ons wil sê niemand het toegang. Sondaars het nie toegang nie. Ons moet die lineage so mooi skoon hou. Ja. As ons na ons kinders se vrouens kyk, moet ons tog asseblief die beste van die beste vat, want ons moet intelligente klein kinders hê en hulle moet musiek kan maak. So dan moet musiek in die bloedlyn wees en kan daar ook 'n Einstein in die bloedlyn wees en dan mag nie 'n bedeelde sussie troue wees wat moontlik 'n gebrek kan en dis hoekom ons sê en dan die derde vrou in my verhaal van vandag. So Er en Onan is met as gevolg van hulle sonde met die doodstraf gestraf deur God. Ons het nie meer die doodstraf. Dit kan nie meer ons vat nie, want God het daarmee gedeel met die roeping tot op Golgotha. Ekskuus, ek het nou is kom ek gesukkel het. Ek het nou weer my paar bedien, so ek gaan nou terug. Moenie ook hoor nie, twee van die drie vrouens nou klaar aan die bekend gemaak. Ek gaan sommer met julle praat. Uit my hart uit. Die laaste vraag.
en man sê die boodskap my spreek. En dat jy die inspiratie achter die boodskap is. Want ek jy dat jy nou door my gedagtes weer eens vervrug met die geest in Jesus naam. Terwijl ek jy die boodskap voorbereid, het ek echtig slaap gekry. Want baie keer terwijl ons die mooie dinge bedien, vergeet ons dat in ons gehoor iemand is, wat uitgeroep na God, wat seer, wat in hele pad gestap het. As jy aan die dag gaat dink, sy, ons weet niks van haar achtergrond, ons weet niks van haar geskiedenis, ons weet nie, dat is haar vrou verlede, vrou sy dit nie net vir haar alleen, maar sy vrou dit vir haar en haar huisgezin. Misschien het sy te goeie familie gekom. Misschien was sy een rebel. She lived on the edge. Sy in die, haar huis was in die muur van die stad. She lived on the edge of life. En sy het nie omgegeef wie wat van haar sê nie. Sy het seer gehad en daarom het sy geleef soos wat sy wil. Ek gaan afsluit, ek dink hierdie twee vrouwe was meer as genoeg, want op 'n ander keer het jy die derde vrou behandel. Maar as ons net vir 'n oomblik dan weer na Tamarke, twee keer sterf 'n man, sy het geen idee waarom haar man of haar mans van haar weggeneem het. God weet. En sy word met jong vele weer, en sy word teruggestuur na haar pa. En sy weg. Want daar, in daardie dag was seens die bron van inkomste vir 'n weduwee. Net soos met Naomi en Ruth, toe Ruth na Boas toe gaan. En ek wil so graag net met julle 'n stukkie deel oor Boas, wat ook pertinent genoem word in die lineage of Christus. Boas het toe Ruth na hom kom geweet, hy kan nie net met hom trou nie. Hy sê vir haar, daar is iemand in die stad wat meer reg het om jou man te word as wat ek het. Ek moet eers na hom toe gaan en ons moet in die stadspoort 'n vergadering hou. Nou in daardie dag was presies soos met Tamar, was die Levitiese wette in orde. So die broer moes eers na die broer dood is, moes die volgende broer instaan. En omdat hy vast sê, there's someone nearer to be the kingsman than I am, ontmoet hy hom in die stadspoort, en hy het die gewoonte gehad, dat jy trek jou skoen uit, en dan die een aan wie jy die reg gee, om in jou plek van te trou met die vrou, moet jou skoen aantrek, maar dan moet die persoon wat jou skoen aantrek, jou in die gesig spoel, omdat jy nie bereid is om hierdie voorreg wat jou nou geword het, op te neem. So eintlik wat God gedoen het, toe hy Onan met die doodstraf, was hy toe in die gesig gespoel, volgens die Levitiese wette, want hy was nie bereid om vir sy broers en vrou kind te wen. En volgens daardie moes Juda dan ingestaan. En omdat Tamar daar die wet geteen het sy geweet dat sy die reg om 'n seun by Juda te verwek. En daarom het sy op sy pad gaan sit waar hy verbykom om dan nou 'n kind te verwek. So al wat ek vandag vir probeer sê is, daar is mense daar buite na wie ons nooit kyk nie, wat die reg nie tot Christus moet sit. Ons is so gauw om 'n oordeel te vel en te sê, maar dis 'n kind van 'n ongetroude vrou. En ons, wanneer ons kyk na met wie ons kind mag trou, of wie op ons rade mag dien, vir jare het die kerk so gefunksioneer, volgens die Levitiese orde, het ons gesê, maar alles wat rein en edel en goed en eerbaar is, mag betaal sal wees. Wanneer het 'n man deur 'n egskeiding gaan, mag hy nie 'n boodskapper van God wees nie, mag hy nie tot die voltydse bediening toegelaat word nie. En as hy in die bediening is, moet
moet hy onmiddellik uit die bediening gesit word, want nou het hy 'n sonde gepleeg. Maar wat doen God? God kom en hy bring hierdie skandelike vroue, hierdie hoervroue, hierdie prostituie, en hy bring hulle lyne reg in en hy sê, daarom vandag, die verspieder sê, sekerlik, as ons die rooi lyn sien, wat hang deur jou venster, dan sal ons jou en jou familie spaar. Nie, ons sal die hele stad spaar, maar ons sal jou en jou familie spaar. Ek wil vandag vir jou vra, weet jy oor jou hande ons tot gewas en gesê, met jou wil ek nou niks meer te doen. Wie is dit wat jou so teleurgestel het? Wie is dit wat jy voel, wat nie eers God verdien nie? En baie keer sê ons, soos wat, wie was dit met sy hande gewas het? Hy het ons belaat is. Hy het gesê, ek was my hande in ons tot. Eindelijk het hy gesê, ek is nie waardig om my oordeel te vel nie. Maar ons sê, ek was my hande in ons tot. Nou het ek genoeg gepraat. Gaan jy en doen wat jy wil. Ek wil vanoggend vir jou sê, God moes by my dien ontplop en vir my sê, wie is jy? En wat is jou story? Wie is jy om uit te kies? Wie met jou seun of jou dogter of jou seuns en dogters 'n pad mag loop? Ek, die Here jou God, sal vir hulle 'n maat vind en ek sal 'n maat na hulle toe bring. En ek dink jou handeling kan van vandag af rejoice, want in die week moes ek baie swaar kry om hierdie boodskap af te lewe. Want ek het gesit en gedink, Here, wat is die ergste wat kan gebeur? Wat gaan my die meeste seer maak as jou handeling met wat se soort vrou na my toe kom? En ek het gedink, as hy met 'n swart vrou na my toe kom, en ek kon onmiddellik half sê, maar in die nuwe Suid-Afrika is dit 'n algemene gesig. 10 jaar terug sou ons nie so gesê het nie. 10 jaar terug sou ons net gesê het, nee, dis taboe. Ek sê nie, ja, dis reg nie. Maar ek sou vrede daarmee kon maak. Maar toe die Here elke deel deur my vat, dis ek soos Juda. En ek wil nie my seun gee. Ek wil nie nog 'n kind verloor nie. Ek wil nie dat my kind nog 'n pad stap nie. En ek wil vir u sê, God bring sy eie lewensmaat. En dan verwag God net een ding van jou. En dit is onvoorwaardelik liefde. Ja. En ek wil vandag net vir u as ouers en vir ons as gemeente sê, te lang het ons met oor van veroordeling gekyk. Te veel keer het ons mense geweë en te lig bevind. Te veel kere het ons met menslike maatstaf mense gemeet. Ek moes kyk en weer eens ontdek dat selfs die seun van die surrogaat ma volgens wet net soveel gekwalifiseer het op 'n erfporsie. Inteendeel, sy erfporsie was soveel soos die sand aan die see en die sterre in die hemel. Wat is dit wat vir jou moeilik is? Wanneer jy jou oë toemaak en jy dink, en ek wil jou challenge vandag op jou eie lewe, iemand anders se lewe nie. Jy weet of jy ook soos Onan jou saad op die grond stort. En ek praat nie van fisiese saad nie. Ek praat van koninkryk saad. Ek vra u vandag, wat doen jy met dit wat God sê is? Wat maak jy met dit wat aan God behoort? Is jy nog op die plek waar God sy eie regmatige deel het? Het jy gekom op 'n plek waar Sondag jou enigste kategorie is, waar God 2 ure kry? En moet asseblief nie die dienste lank laat aanhou nie, want ek het nou hierdie en hierdie en hierdie en hierdie om te doen. You are busy with the lineage of salvation in your own family. Who's the weakest link in your family? Wie's die een op wie almal neerkyk? God will use the weakest link to put you to shame. Daar was 'n oomblik wat Tamar nadat Juda nadat Tamar haar sluier afgehaal
dag nou oordeel in jouself hê, oordeel oor iets wat jy gedoen het. Ek ken nie jou familie nie. Ek weet nie of daar 'n skeiding was nie. Ek weet nie of daar 'n hertrou was nie. Ek ken nie jou verhaal nie. Ek wil net vandag vra, wie is jy? Hoe roep hulle jou? Is jou naam in die language of Christ? In die language of Christ is die jong maag, maar Tamar is ook daar, en Hagar is ook daar. Is jy vandag oor syde in gemes? Maak nie saak waar jou huis is, maak nie saak hoe groot jou huis is, maak nie saak of jy het. Vader, baie dankie dat u die kenner van ons harte is, en dat u die een is wat ondersoek. En Here, u het geweet wie van ons vanoggend aan mekaar sou wees, en wie 'n boodskap moes hoor wat moeilik was. Maar baie dankie Vader, dat oor alles die rooi tou wat oor die muur van Jeriko gehang het, geen wysing was na Golgotha, waar die bloed van Jesus Christus vir eens en vir altyd kom wegmaak het met stand, kom wegmaak het met klas, kom wegmaak het met vermoëns, en die een wat onvermoë gehad het, toegelaat het om deel van die geslagregister van Jesus Christus te maak wees. Dankie Vader dat wanneer ons vandag na onsself kyk en sê, Here, is dit dan moontlik dat U my kan vergewe? Dat ons U stem baie duidelik hoor wanneer U uitroep, jy is reeds vergewe. 2000 jaar terug op die kruishout van Golgotha het ek klaar gemaak met afstand, het ek klaar gemaak met klas en styl en vermoëns, het ek begin skryf in die sand. Het ek met my bloed aan die kruis geskryf. Het ek na die vrou gekyk wat hulle na my bring, wat gestenig moes word. En terwyl ek in die sand skryf, het ek self die kruishout van Golgotha gesien. En het ek geweet ek sal sterf vir jou sonde. Dankie Vader dat U vandag met ons 'n inventaris neem. En dat U aantekeninge maak. Dat U vir ons. Daar waar ons dit kan hoor, soos U vir Hagar in die woestyn sê, slaan jou oë op en kyk. So sê U vandag vir ons, kyk na my. Voel die merke van my hande. Kom druk jou hand in die merke in my hande en in my voete, so dat jy mag weet dat het ek is wat vandag met jou deel. Dankie Vader dat jy ons vashou, dankie dat hier die week, een week sal wees vol liefde. Yes, Lord. Want jy sal ons toelaat om deur die geslagregister van Jesus na selfs die hoervrou te kyk en vir haar innig lief te wees. Yes. Dankie vir die keuse wat jy ons gee in Jesus. As jy my verhaal ken, mama het vergeet om te sê, ek is die dogter, en sy het oupa laat weet, ek is gebore en oupa het gedink, is die seun, en hy het my gaan registreer, as Christoffel Johannes Adrian van Halsingen Brand. En mama en papa moes geld in mekaar kry om die name te kan verander, na Stoffelina, Johanna, Adriana, gelukkig was die geld toe op, so die van Halsingen en Dreyer die by te kom. En iewers het Christus my pad langs gekom. En het hy ook vir my genoem. Hoe is jou naam? Hoe roep hulle? Wie is jou man? Wie is jou pa? En as jou hande kan vraag, sal hy vraag, moet jy agtergrond?
Thank you.